Daai noot gepraat van groot dinge, kom ons kyk bietjie vir Etosha, byna 800 000 hektaar afgebrand. Hartverskeurende, hartverskeurende. Ugethu, ons trek vanoggend al by meer as 1 miljoen hektaar. Sjoe, sjoe. En dis nou al 10 dae wat die Dit is nou 'n week. Dis nou 'n week. Dis nou 'n week. Dit het verlede Maandag aand begin en wat vir my kommerwekkend is, is dit te min, te laat? Ja. Was daar ordentlike voorkomingsregulasies in plek? Want dit is waaroor die debat nou gaan in gemeenskappe, in mense op die grond, veral by boere wat naburig geleë is aan die park. Was daar brandpaaie? Was daar blokke gebrand vooraf? Want daar's baie, baie streng maatreëls wat houtskoolproduksie behels. En daai boere moet omtrent, jo, hulle word gepenaliseer en daar is mos nou die nuwe maatreëls vir uitvoer na die Europese Unie. So daar is verskriklike streng maatreëls op hulle plase. Maar geld dit op ander houtskoolprodusente ook wat nie aan die Houtskoolvereniging van Namibië behoort nie, wat nie lede is nie? So, die regering sê dis houtskoolbrand wat die vlamme Die brand, veroorsaak. Volgens die omgewingsministerie het dit ontstaan op die hervestigingsplaas, helaas, net suid van Etosha, en dis waar alles ontstaan het. Maar helaas is nie 'n lid van die Houtskoolvereniging van Namibië nie. Ek sien. En daar moet brandpaaie wees.